Mamma en pappa, as jy daar is en dis hierdie tyd van die jaar, weet ek mos as almal is so gatvol. Dit is tot hier toe is die stres en jy's moeg en jy is so gatvol. Ek weet, ek was ook daar. As jy my nie ken nie, my naam is Gina. Ek's 'n doodgewone plain Jane mamma van Pretoria en 7 maande terug was ek ook daar. Overworked, underpaid En 'n snappy ma. En 'n snappy ba. Daar sy. En ek het nooit regtig geweet hoe om uit hierdie siklus uit te kom nie en hoe ek gaan finansiëel beter af begin raak nie. Ek het altyd my sente omgedraai, altyd moeg gewees om net te werk vir een paycheck en ek was so overworked en underpaid. En mamma het altyd nee gesê vir alles. Ek het altyd nee gesê vir alles. En dis 'n reality check. Toe my dogter vir my sê, "Mamma werk die heeltyd, maar mamma sê altyd nee vir alles." En daar het ek besef, maar Gina, jy gaan iets moet doen. En ek het op 'n geleentheid afgekom wat vir my leer hoe om geld aanlyn te maak. En ek werk van die huis af. Ek het meer tyd saam met my dogter. En as jy daar is en jy sê vir my, maar jy weet presies hoe ek gevoel het, dan gaan ek vir jou sê, reik uit na my toe. My nommer is reg langs my naam. Stuur vir my 'n WhatsApp of comment vir my inligting en dan gaan ek vir dieselfde PDF vir jou stuur wat ek gebruik het om vir my te leer hoe om geld, dollars, in Suid-Afrika te maak. Lekker dag.